Ons gaan nog om die wereld met checkers, want ons is mos vastgezet in windhoek met die nare ziekte. Maar tenminste kan ons nog kook en lekker eet in ons huise. So, vandag is het al episode 9. Kan jullie dit glo? Ons travel dan vinnig hierdie jaar. En vandag vat ek jullie naar Engeland. Baie van Engeland, dis eintlik waar ek leer kook het. Ek sal julle bietjie my storie so tussendeur vertel. So vanoggend gaan ek vir julle een van my gunsteling ontbytdisse maak. As jy nou in Engeland by 'n baie grand breakfast buffet is, dan sal altyd kedgeree. So dit is 'n dis wat oorspronklik wat die Engelse saamgebring het na hulle in Indië gebly het, toe Indië nog 'n Britse kolonie was. En toe het hulle hom so bietjie aangepas, so hy kry smoked haddock in, gerookte haddock fillette, en dan gekookte eiers en rys, en dan so klein bietjie curry, omdat dit van India afkom. So ons begin deur so groterige pan te hê, die water kook, net 'n klein bietjie water, niks daarin nie. So hier sit ek nou 'n paar vars lorierblare van my boom, en dan 'n bietjie so pietersielie en 'n paar peperkorrels, net om die water so 'n bietjie geur te gee. Amper druk ek my vinger in die kookwater. Hierdie gaan nou net die water laat lekker ruik. Dan sit ons ons fillets in. So hierdie moet ons poseer. So hulle moenie wild kook nie. As ons hierdie nou insit, gaan die water ophou kook, want hulle kom ons uit die vrieskas uit. So is 'n gelukkige gesonde dis hierdie ook met 'n bietjie vis. In plaas van bacon en eiers, nee. Nou hoef jy nie so skuldig te voel as jy baie eet vir breakfast nie. As ons hierdie nou insit, gaan hulle so bietjie die water laat minder kook, en dan is dit eintlik perfek, want soos ek sê, hy moet net 'n bietjie poseer. Daar is hy. En ek sit sommer so 'n hele pakkie in. Dan maak ons genoeg vir 6 mense. 6 tot 8 mense. Och, hierdie vis ruik heerlik. Hy het mos so 'n effense rookgeurtjie by. En net daai gerookte geur maak dit baie lekker. So, hierdie dis se naam is kedgeree. En oorspronklik kom dit van Indië. So as jy nou so kyk, moet hierdie hy moet nooit borrels maak nie. Hy moet net so tot by kookpunt kom. Sien julle? Wat mens ook kan doen natuurlik is jy kan so klein bietjie suurlemoen skil ook daarby sny as jy sou wou. Net so. Net so. Nou gee dit ook 'n heerlike geur. Dan sê so ons het nou hierso heerlike poaching liquids, en terwyl daai nou poseer, gaan ek vir julle so lank vertel wat ons nog gaan maak. Hierdie is nou maar so 'n proses, dit vat nie so lank nie. Die water het ons nou weer afgekoel met die gevriesde vis. So hy gaan nou weer tot by kookpunt kom, en ons van gaan gou sien as dit gaar is. Dit gaan eintlik baie vinnig, want die fillette is baie dun. As hulle gaar is, gooi ek dit hierso, het ek so lank 'n sif reg. Maar ek het dit binne in 'n bak, want daai water het ons nou heerlike geur van die pietersielie en die pitte en die suurlemoenskil wat daarin is. Maar ook van die vis en daai heerlike gerookte geur wat in die water is. So dan gooi ons dit so en ons vang die water op, want ons gaan dan die water gebruik om weer die rys te kook. Hierdie is my eie wat ek gechop het. Dit gaan dan in die pan. Hierdie is 'n speserye, sout, peper, bietjie borrie en currypoeier en 'n bietjie naaltjies, maar ek gaan nou vir julle presies sê hoeveel. Dit gaan ek dan braai.
En dan sit ons hierdie by, so dis 'n bietjie gemmer, 'n bietjie chili en 'n bietjie knoffel. Ek sit sommer van hierdie weer by, want julle weet mos ek het 'n curry leaf tree. So hierdie is my curry boomblare en hulle kom sommer so heel by, dit gee mooi kleur en geur. Ek gaan dit ook dan braai. En dan, as hierdie alles gebraai is, sit ons 'n koppie rys by en weer die poaching water en dan los ons die rys tot dit gaar is en dan dien ons dit alles op een bord. So dit gaan baie lekker wees as hy gaar is. Ek hoop julle bly sodat julle kan saam proe. Want ons maak nog pudding ook. Kan julle dit glo? So vir nagereg vandag maak ek vir julle bread and butter pudding. Dis een van my gunsteling goeders want ons het altyd 'n droë brood wat nou 2 of 3 dae gelê het en dan dink jy, ag nee, wat maak ek nou met die brood? Moenie dit weggooi nie. Maak asseblief 'n bread and butter pudding want dit is die lekkerste ding. Dit kom uit die oorlogtye toe daar nie baie bestanddele was nie en die mense het nie baie geld gehad nie. Dan is dit soos in die laaste droesem in die spens. Was dan 'n stukkie droë brood en dan die mamas, die vindingryke mamas het 'n vla gemaak en het oor die brood gegooi met 'n bietjie suiker en sultanas en dit dan gebak in die oond en dan word dit 'n bread and butter pudding. En jy kan dit met enige brood maak, met wit brood, met bruin brood, met sourdough bread. Die brood moet dan net nie so wees dat jy iemand daarmee kan doodgooi nie, want dan gaan dit nie sag word nie. Dis baie lekker ook, selfs as jy croissants het wat oorgebly het van 'n ontbyt of iets. Oeg, dit maak het net lekkerder. As jy regtig dit baie grand wil maak, dan kan jy 'n brioche of 'n botterbrood bak wat ekstra rykheid verleen en dan weet 'n baie grand een maak. Maar ek gaan vir julle wys met my ou witbrood hoe dit ons gemaak. Kyk net bietjie mooi hierso. Hoe begin hierdie weer? Sien julle dit begin al klaar gaar word? Mens kan sien daai kyk hoe breek hy. Sien julle daai is klaar gaar. Hierdie eenetjie is nog nie heel gaar nie, so ons gee hom nog net 2 minute tyd. En die water begin nou net so effens 'n lui borrel breek. Dis presies wat ons wil hê. So dis poaching, nê? Hy moet nooit kook nie. So moenie die deksel opsit nie. Jy moet hom mooi fyn dop hou. Saam met die bread and butter pudding gaan ek vir julle my eie boere resep leer van 'n flippin vinnige heerlike vla. Die resep se naam is boksie vla, want julle weet daai vla wat mense in die boksie koop wat almal so baie van hou. Jy kan dit maak. En dit is super maklik en dit is ongelooflik lekker. Ek gaan net gou die ketel aansit vir 'n bietjie kookwater. Ek sien julle nou. Hoe lyk ons visie? Kyk net bietjie. Sien julle hoe breek dit sommer so? Jy kan sommer sien hy's gaar. OK, so maklik soos dit. Daar gaan ons vis. Ons gooi mooi alles uit. Want ons gaan nou sommer weer hierdie pan gebruik. Hierdie is ons nou my poaching liquid. Dit sit ek net hier in 'n beker in. Ons gaan dit met kookwater aanvul as dit nie genoeg is vir ons rys nie. Hierdie is nou 'n joppie vir kombuisvingers. Dis nou wat ons chef sit, want jy trek die velletjie af en jy vlok dit. Maar dis die maklikste om te doen terwyl hierdie vis super warm is. So hier moet jy nou nie kleinserig wees nie. Trek nie die ergste velle af. Dit kom sommer maklik af as die vis so warm is. Ai, ek wens julle kan dit ruik. Velle af. Die vis kan mens later so 'n bietjie vlok as dit minder brand. Maar die vel kom die heel maklikste af as dit so super warm is. Kyk net daar. Ek het in Suid-Afrika gaan swat toe ek klaar is met skool. Ek was in Windhoek Hoërskool in Windhoek. En toe gaan swat ek in Bloemfontein. Toe kry ek 'n BSc huishoudkunde graad. En toe ek klaar is met my graad, toe dink ek, nou wil ek bietjie die wêreld sien. Toe gaan ek Engeland toe, want ons het toe onafhanklik geraak en mens kan 'n working holiday visa kry vir Engeland. Toe kry ek so 'n visa. Toe gaan ek Londen toe en ek dink, o, ek gaan nou daar werk. Toe soek ek vir 10 dae lank werk. En toe bel my vriendin wat in 'n baie fancy restaurant werk en sê, Sanet, kom help my asseblief. Die breakfast chef is bietjie gedronk. Hy het van die ook wyn gedrink in die nag. En ek kry nie die eiers gebak nie en hier sit mense in my restaurant. En toe gaan help ek my vriendin wat ook van Namibia afkom en toe die chef instap toe sê, "Wie's jy, Poplap?" Toe sê ek, "Ek is Sanet, ek het kom help met die eiers."
En toe draai hy om en toe los hy my net so. En toe begin die ander chefs inkom en toe sê hulle vir my wat moet ek doen. En toe hang ek maar daar in die kombuis vir die rest van die dag. En teen 8:00 die aand toe sê die chef, wat maak jy nog hier? Toe sê ek wel, niemand het gesê ek moet iets doen of huis toe gaan nie. Toe sê hy, gaan huis toe en kom morgenoggend 6:00 weer. En dit is hoe ek 'n chef geword het. Heeltemal onskuldig per ongeluk. Want toe kom ek weer die volgende dag. Na een week toe sê die man vir my, jy hoef regtig die môre te kom as jy nog so moeg is nie. Want toe kan hy sien, hierdie meisie gaan dit nie maak nie. En toe besluit ek, man, bokker jou. Ons boere meisies gee nie so makkelijk op nie. En toe kom ek weer, en weer, en weer. En op die ou end het ek 2 jaar by die restaurant geblei en alles geleer wat ek weet van kook af. So Engeland was my, wat ek geleer het om te kook. En dis hoekom ek so graag hierdie met julle deel vandag. Hierdie gooi ons nou weg. En as het nou nie jou astromdag is nie, is het beter om hierdie nou in een sakkie te sit en te vries, totdat jou astromdag is, want hierdie visvelletjies kan nogal een astrom lekker laat stink. Verskoon my gauw. Onthou julle, ek het laatst vir julle vertel van botter, wat ons ook melk in het. En in melk is al laktose, wat een suiker is. En die suiker karamelliseer en dan brand die botter. Partykeer is het lekker en vir eise resepte, dan noem hy sit ons burnt butter. Maar dit is nie altyd so nie. En dan om die brandtemperatuur een bykie te verhoog. Oei, en hierdie en het sy, ag, daar is nog een druppel. As sy, sit ons een klein bykie olijfolie by, dan bring hy die brandtemperatuur van die botter so bykie op. So nou smelt ek my botter en hier gaan my eie. Dit is net 1 ei gekap. Ons braai hom net dat hy so klein bykie deurskynend raak voor ons die rest van die goed bysit, want hy vat so bykie langer as die rest. So ons werk hom so in die selle pan ook. Hierdie kan ons nou net so bykie los en daarby kom dan nou hierdie en dan kom my spices by. Ons gee hom net so bykie kans en dan gaan ons die rys insit. Dan moet julle mooi bybly, want terwyl dit aan die gang is, weet ek kan nou nie staan en wag vir dit om gehaar te word, ek het nooit soveel tyd nie. So terwyl dit aan die gang is, begin werk ek solank aan my volgende dis. Hierso het ons 14 snye brood, mooi in 3 hoekies gesny en netjies gepak, laat dit daarom nou iets lyk. So hierdie gaan nou ons bread and butter pudding word, ons gaan nou soos die Engelse sê, die custard maak, of die vla. So vla is altyd eiers en melk of room, as jy dit kan bekostig. Ek gebruik vandag room, dankie Checkers. Maar as jy in die moeilikheid is, dan vervang jy die room met melk en jy sit net 'n ekstra eier by, want die eier versorg dat die melk dik raak en room is mos 'n bietjie dikker as water. Ok, so daar begin ons met die bread and butter pudding. So, jylle weet mos, as ek nou hierdie ketjerie maak of so iets, dan is ek mos op die proe, want jy weet mos, dis een moer by dis, nee? Hy kan nie sommer flop nie. Maar met die bak bezigheid, moet jy nogal een recept volg. So, vir dit het ek jylle nou reeds gesê, 14 snye, gewone snye witbrood het ek vandag gevat. Dan, ons eiermengsel of ons vla, bestaan uit 3 eiers. Dit is belangrijk om altyd die eier een bykie te klits. As die recept sê, klits die eier. Moet nie denk jy kan alles net eers by mekaar gooi nie. En dan begin klits nie. En dan by dit 375 milliliter melk. Onthou om altyd af te kyk as jy melk afmeet. Want as jy van boaf kyk kan mens baie makkelijk onthou jylle een parallax fout maak. Daar is die melk. En 250 milliliter room. En aan die ander kant hou ek nog een oog hier oor my eie oog wat heerlik ruik. Hulle is nou al so effens deurskynend, kan jylle sien. Kyk mooi. So, ek gaan nou hierdie by sit. Hulle is so effens al deurskynend. Daar gaan ons gemmer en knoffel en chili en curryblare by.
Laat hulle ook net so bietjie braai. En sommer ons speserye ook. Want hierdie speserye moet altyd eers so bietjie braai om al die vlugtige olies vry te stel voor ons kos by sit. Oeg, nou begin het lekker ruik. Nou kan een mens aan ruik dat die huis aan die gang is. As jy sien dit raak nou te droog van die speserye, moet nie skrik, jy sit nog een bietjie botter by. Dit kan nogal gebeur dat die speserye droog kook. Want hulle is soos een poeier wat die olie absorbeer in die pan. So ek sit sommer nou nog so bietjie botter by, dan gaan ek dit net so lekker laat staan. My plaat is nie te hoog aan nie, ek wil dit nie brand nie. Hierdie kant gaan ek nou my room afmeet. ml room. Ook die Engels hou dan van een roomerige besigheid. Dis hulle gunsteling bestanddeel, denk ek. Daar is die melk. Hierdie gaan ons nou weer in die ketjerie sit. Ok, daar gaat ons. En dan sit ons 3 eetlepels of 40 gram gesmelte botter by. Ek het soms so in een bekerkie in die mikrogolf gesit en gesmelt en toe dit net weer laat koud word. Dit is nogal belangrik dat mens oplet na wat die resep sê van botter. Daar is regtig 'n groot verskil. As die botter sê butter at room temperature of gesmelte botter wat afgekoel het, dan is dit belangrik dat jy nie vuur warm botter by sit nie. Laat smel dit en laat word het weer koud. Dis wat ons hier gebruik het. Melted butter that cool down. So mens moet altyd kyk wat hulle sê, wat moet die toestand van die botter wees. As mens 'n koekie deeg aanmaak en die koekie deeg sê sagte kamertemperatuur botter, is dit baie belangrik vir die konsistensie van die deeg dat die botter die regte temperatuur en die regte konsistensie het as jy begin. OK? Nou sit ons 100 gram wit suiker by. Wat sê hulle? So 'n teespoen, hierdie is 'n half teespoen, so 'n bietjie cinnamon. En dan 'n bietjie vanilla. En dit is dan die bestanddele van ons vla. Oeg. Ek's bietjie haastig met die een. Hasai. Ek moet net nie laat my eie die kant brand nie. Hierdie lyk omtrent vir my nou reg. Ek gaan nou my rys by sit. Vir hierdie kan jy eintlik enige rys gebruik. So as jy net gewone testik in die huis het, werk het fyn. Ek hou nogal van hierdie jasmynrys. Dit laat voel my ook nog so bietjie meer oosters. Of hoe sal ek sê, uit Indië uit. So ek gooi so min of meer 'n koppie. Miskien net so bietjie vir liefde. Daar's sy. En dit gaan ons nou, ons gaan dit nou nie braai soos by in Spanje nie. Ons gaan dit net so bietjie deur roer, dat al die rys lekker bedek is met die curry en die botter. Kyk hoe lekker lyk dit. Lyk dit nie heerlik nie? En dit ruik hemels. Onthou julle, dis die water wat van die haddock afgekom het, wat nou heerlik gegeur is met daai bietjie gerookte geur van die haddock en my peperkorrels en al die goeders wat in die water was. Dis sy. So, ek wil dit net 'n roer gee dat al die rys lekker losraak. En nou gaan ek dit na 'n kleiner plaaietjie toe skuif, want dit moet nou baie stadig kook. So ek gaan dit nou heel voor sit op die heel kleinste vlammetjie. Heel laag, hierdie groot vlam sit ons af op die kleinste vlammetjie en ek sit die deksel op. Nou kook ons rys gaar. Hierdie kant het ek nou my mengsel vir my brood en botter pudding. Hierdie ouetjie moet jy nou maar so skat. Kyk, hierdie besigheid moet nie droog wees nie, so as dit vir jou lyk asof jy dit nie alles gaan bedek nie, dan haal ons 'n bietjie van die brood uit. Maar ek dink hierdie sal dalk alright wees. Anders as ons sien dit werk nie, dan sit ons net nog 'n eier en 'n bietjie room by. Kom ons kyk gou of werk dit. Ons kyk gou of hy gaan werk. Dalk haal ons hierdie boonste driehoekies af wat vir my lyk of hulle nie gaan werk nie. Jy moet hom maar so met die oog skat. Ons haal hulle uit tot ons sien is alles bedek en pak ons hulle weer terug.
was hy. Die gat hy. Assai. Sien jy, mens moet het so kan indruk, laat al die brood een bykie van het opsuig. Hierdie droë brood, suig nou hierdie room en melk in. Hulle moet nie boop droog leen nie. Dit is baie belangrik, hoor. En nou gaan ek my korente by sit. Assai. En is belangrik, laat hulle nie boop leen nie. So ek, jy moet hulle maar so bykie, laat hulle oorals ingaan. Ons hulle eindelijk onder die brood gesit het, toe ek die brood so netjies gepak het. Wat natuurlijk baie leeks is, en as jy hierdie nou speciaal wil maak, en jou kinders hou nie van rosyntjies nie, soos myne, dan kan die mens nou natuurlijk chocoladesplinters insit, in plaas van korente. Maar hierdie is die traditionele manier om het te maak. En ek wonder of julle geweet het, dat hierdie prinses Diana se gunsteling pudding was. Sy het baie hiervan gehou. So ek dink hierdie is reg om in die oond te gaan. Want dan, teen die tyd wat ons rysgaar is en ons kedgerie, dan het ons somme pudding ook. Mens kan ons maar bread and butter pudding vir breakfast eet, nee. Ja, in hierdie tye en in ons land is enig iets moontlik. Dit lyk nou vir my baie mooi. Intussen kyk ons hoe lyk dinge hier. Och, dit loop seepglad. En dit ruik so lekker. Unsalted butter melt it for top pre-baking. So dit gaan ek nou doen. Dan gaan ek julle gauw wys hoe maak ons 'n boksie vla. So vir dit het ons kokende water nodig. Het ek nou net lekker gesmelte botter. En dit gaan ek nou net so bo oor sit. Dat is hy. So hierdie gaan nou in die oond 180 grade Celsius. En ons oond is reg vir 'n half uur. Hier gaat hy. Ek moet nou net onthou om te kyk hoe laat sit. Ok. So hiervoor het ons 'n koppie vla poeier nodig. En dit maak ons net aan met 'n klein bietjie koue water. So ons maak net so pasta met die koue water. Dit moet net alles oplos. Mens kan baie mooi sien as dit genoeg water is, want al die vla poeier los op. Ewe skielik, sien jy net, dis alles opgelos, al weet jy, jy het nou genoeg. Kyk toch daar in die hoekies. Kyk hier in die hoekies, sien jy, daar sit toch bietjie droë poeier. Dit moet net alles bykom. Dalk moet ek myself net 'n bietjie help met 'n lepel, dat ons net alles uit die hoekies uitkry. Net so, uit die hoekies uit alles grawe. Sien julle, daar is nog een... Jy kom net op 'n punt en na ewe skielik is alles opgelos. So nou is dit mooi opgelos in koue water. Nou, by dit, hierdie is nou, moet julle mooi oplet, sit ek nou 'n liter kookende water. Die water moet reguit uit die kookende ketel uitkom en ek meet dit af in 'n plastiek beker, want as jy dit nou in 'n koue glas beker gaan sit, dan bring dit die temperatuur van die water te veel af, want ons soek kookende water om hierdie gaar te kry. Hierdie is nou my 1 liter kookende water wat nou uit die ketel uitkom. Nou moet julle baie mooi hier naby kom kyk wat gebeur hierso. Kan jy nou sien, hierdie is so melkerig, nee? Nou kyk nou wat gebeur as ek die kookende water bygooi. Kyk hoe word hy deurskynend. Sien julle hoe word hy... Kyk daar, hy word heeltemal deurskynend. En dik. En dan kan mens weet, nou is jou vla poeier gaar. Kom ons kyk bietjie hoe lyk het hier. Julle moet net so oog op julle ketjie hou. En kyk, laat hy altyd genoeg water het. Ek kan nou sien, hierdie elkie gaan 'n bietjie meer water nodig hê. So ek gaan nou net 'n bietjie kookwater daarby sit. Ons sit net so sweet kookwater by. Anders gaan ons rysie gaar word hê. Hierby voeg ek nou 'n blikkie kondensmelk. Dis nou die secret ingredient. Ja, en sit die hele blik by.
moet nou nie eers 2 eetlepels eet nie. Hierby sit ek nou sommer so 'n lekker klont botter, want ek glo alles moet botter inkry, dit maak het net lekkerder. En sommer so skat met die oog, sommer so net so 'n bietjie van die vanilla. En dis 'n lieflike geskenk om saam te vat. As mense my nooi vir ete, dan sê ek graag, ek bring die vla. Dan sê hulle, hoeveel moet ek bring? Dan sê hulle een boksie. En hierdie is amper 2 boksies. En dis 'n bietjie goedkoper as boksie vla. En ek dink is 'n bietjie lekkerder. Ek gaan ook net 'n bietjie proe. Perfect. Hierdie is om nou skelm te eet en hierdie is nou om saam te vat as jy nou by mense gaan eet vir 'n persentjie. Intussen gaan ek hierdie vis net so 'n bietjie vlok. Hierdie goed is glad nie veronderstel om grate in te hê nie, maar ek kyk maar 'n bietjie want kyk nou net daar kom 'n klein graat uit. Dan sien nou is my vis so 'n bietjie gevlok. Ek het sommer dille, fennel of dil werk baie goed hiervoor vir 'n bietjie varsheid. En dan natuurlik die een van die belangrike bestanddele is gekookte eiers wat mens in kwarte sny, maar ek hou van suurlemoen wiggies op daan, maar ek wil julle nou wys hoe sny mens 'n suurlemoen fancy vir wiggies op 'n bordjie by 'n visdis. Jy wil nou nie hê as jy in 'n restaurant vir iemand 'n suurlemoen gee, as hulle hom druk, dan is dit net pitte oral nie. So maak mens. Jy sny die punte mooi af. En dan sny ek hom in die helfte. En dan sny ons nou sulke wiggies. Sien jy? So jy sny hierdie gemiddelste deel uit. En dan kan jy sommer sien as daar pitte wegkruip, dan kan jy hulle daai sny ons uit. Lyk nie mooi nie. Kyk, want dan sit baie mooi wiggies wat ons sommer so op die bord sit. En dan kan elke ou so 'n bietjie suurlemoensap op sy kedgeri uitdruk. Daar so hierdie middelste deel sny ons uit met die wit deel, die stronkie. Kyk net gou hoe lyk hierdie ouetjie. Kyk nou, hy begin nou droog raak. Nou moet mens nie laat hy brand nie. Ek dink hierdie is nou gaar. Net seker maak. Ja, hy is perfek. Nou, terwyl dit warm is, sit ek my vis by. En ons roer dit deur. Ek los sommer die curryblare so in. Vir my is dit heerlik om aan hulle te kou. En as 'n ou nou wil moeilik raak oor 'n curryblaar, kan hy hom maar net uithaal. Maar dit lyk ook mooi. So, en ons sit so klein bietjie room in. Ek het julle mos gesê, die Engelse hou van room by alles. En ek wil net so klein bietjie suurlemoensap uitdruk. So ek steel so van my wiggies wat ek weet het nou die pitte in wat ek gaan bydruk hier. Hierdie bord sal ek nou uit die oond uit haal sodat hy lekker warm is. En dan dien ek dit nou as volg op. Dis mos 'n breakfast dis, so hier gaat ons eiers. Ooh, daar sien ek nog 'n klein graatjie uitsteek. Gelukkig is die grate wat in hierdie haddock is gewoonlik so sag, mens kan hulle sommer fyn kou en insluk. Ek dink dit lyk lieflik. So daar is jou kedgeri. Daar sê, hier's ons bread and butter pudding, heerlik deurgebak. Om dit af te eindig, kan ons weer 'n bietjie botter oorverf. Ek gaan julle gou wys. So vir my bread and butter pudding, net om dit mooi te laat lyk, het ek nog so 'n bietjie botter en ek verf dit net so 'n bietjie oor. Weer 'n keer. Dat alles net lekker is. Want botter en brood gaan mos saam. En dan vat ek so 'n bietjie versuursuiker en ons strooi dit net bo-oor. En nou is ons
bread and butter pudding ook reg om te eet. Is jy al honger?